Hi, baie welkom by vandag se potgooi in ons reeks waar ons kyk na die evangelie volgens Markus. Ons kyk die week na les 9, stryd en strykvrae in Jerusalem. En vandag se les vir Sondag 25 Augustus is die triomfantelike binnekoms. Sondag se les handel oor Markus 11 vers 1 tot 11 wat ons ook nou gaan lees. Markus 11 vanaf vers 1. En toe hulle na by Jerusalem kom, by Betfage en Betania aan die Olyfberg, stuur hy twee van sy disippels uit en sê vir hulle, gaan na daardie dorp reg voor julle, en dadelik as julle daar inkom, sal julle 'n esel vol vind wat vasgemaak is, waar geen mens op gesit het nie. Maak hom los en bring hom. As iemand vir julle sê, waarom doen julle dit? Moet julle antwoord, die Here het hom nodig, en dadelik sal hy hom hierheen stuur. En hulle het gegaan en die vol by die deur, buite op die straat, vasgemaak gevind en hom losgemaak. Daarop sê sommige van die wat daar staan vir hulle, wat maak julle dat julle die vol losmaak? En hulle antwoord hulle, soos Jesus beveel het, toe laat hulle hul begaan. En hulle het die vol na Jesus gebring, en hulle klere daarop gelê, en hy het daarop gaan sit. Toe gooi baie mense hulle klere op die grond oop en ander kap takke van bome af en strooi dit op die grond. En die wat voor hom geloop en die wat gevolg het, het uitgeroep en gesê, Hosanna, geseend is hy wat kom in die naam van die Here. Geseend is die koninkryk wat kom in die naam van die Here. Die koninkryk van ons vader Dawid, Hosanna in die hoogste hemele. En Jesus het in Jerusalem gekom en in die tempel, en nadat hy alles rondom gekyk het, en omdat dit al aand was, het hy met die 12 uitgegaan na Betania. Wat sou die menigte beweeg om so 'n opskudding te veroorsaak, toe Jesus op 'n esel die stad Jerusalem binnegaan? Ons het gesien dat die skare Jesus reeds met die eerste vermeerdering van die brode met geweld wou neem en hom koning maak, maar Jesus het dit regdeur hierdie 3,5 jaar van sy bediening vermy. Maar hier laat hy hulle toe. In Sagaria 9 vers 9 en 10 lees ons van 'n profesie oor die komende Messias. Kom ons lees dit en sien waarom die skare so opgewonde was en verklaar het dat hierdie die komende Messias is wat sou kom. Ek lees Sagaria 9 vers 9 en 10. Verheug jou grootliks, o dogter van Sion. Juig, o dogter van Jerusalem. Kyk, jou koning kom na jou, regverdig en 'n oorwinnaar is hy, nederig en 'n ry op 'n esel, op 'n jong esel, die vol van 'n eselin. En ek sal die strydwaans uit Efraim en die perde uit Jerusalem uitroei, en die strydboog sal vernietig word. Dan sal hy aan die nasies vrede verkondig, en sy heerskappy sal wees van see tot see, en van Eufraat tot aan die eindes van die aarde. Duidelik was hierdie gebeurtenis 'n baie belangrike ene, aangesien dit 'n vervulling van 'n profesie was. In Lukas 19 vers 40, waar dit van hierdie selfde gebeurtenis praat, noem dat Jesus, toe die fariseërs die mense verbied het om te sê, hy is die Messias, sê Jesus vir hulle dat, as hulle nie uitroep nie, die klippe dit sou doen. Profesie moes vervul word. Die poort waardeur Jesus Jerusalem ingery het, was ook van groot belang. Hierdie poort het verskeie name, die Oospoort, die Goue Poort of die Poort van Barmhartigheid genoem. Die Joodse nasie glo vandag nog dat die Messias deur hierdie Goue Poort gaan kom. Dit het natuurlik reeds gebeur, maar hulle herken Jesus nie as die Messias nie. Hierdie poort is in die jaar 1541 gesluit, toegebou, deur die Ottomaanse sultaan Suleiman die Grote, om die Messias se koms te probeer verhoed. Die Ottomaanse Ryk was 'n moslemryk. Die moslems het ook 'n moslem begraafplaas voor die ingang van die Goue Poort gevestig, om te verhoed dat die Messias sou kom. Want hy sou nie deur 'n begraafplaas loop nie, want dan sou hy onrein wees in hulle beweegrede. Natuurlik weet ons dat die lang verwagte Messias reeds gekom het. 2000 jaar gelede, sittende op die vul van 'n esel. Soos die profesie gesê het, dit gaan gebeur. Deur die poort van barmhartigheid,
om die barmhartigheid van God te kom toon met die Seun van God, wat die prys vir jou en my sondes op die kruis kom betaal het. 2 Korintiërs 5 vers 21. Want hy het hom wat geen sonde geken het nie, sonde vir ons gemaak, sodat ons kan word geregtigheid van God in hom. Vader, hoe kon u my so lief gehad het? U het u alles gegee vir my, sodat ek ook deel kan wees van u ewige koninkryk. Dankie Vader vir my burgerskap in Jesus. Ek loof en ek prys u grote naam, in Jesus se naam. Amen. Ek hoop jy het 'n wonderlike dag, vol van genade en voorspoed. Tot volgende keer, Godsryke seën.